Goeiemorgen allemaal en welkom weer bij ons ochtendoordenking vanmorgen. Ons gaan voort met, of ons begin vanochtend met die lofsang van Maria. Ons het gister klaargemaak met die lofsang van Zacharia. En nou kom ons eindelijk bij een groter lofsang nog als Zacharia se. Zacharia het geweet, sy kind gaan die wegbereider wees vir die verlosser en hier is Maria. En Maria weet dat die verlosser uit haar gebore gaan word. Ons lees weer uit Lukas hoofstuk 1. Ons lees vanaf vers 46. En Maria het gesê, ek besing die grootheid van die Here. Ek juig oor God my verlosser, omdat hy na my in my geringheid omgesien het. Kyk, van nou af sal elke nieuwe geslag in my gelukkig genoem, of my gelukkig noem, omdat hy wat magtig is, groot dinge aan my gedoen het. Heilig is sy naam. Hy bewys ontferming van geslag tot geslag aan die wat om eer. Kragtige dade het hy met sy arm verrig. Hoogmoedig is, in hulle eie waan het hy uit mekaar gejaag, maghebbers het hy van trone afgeruk en geringes verhoog. Behoeftiges het hy oorlaai met goeie gawes, en rykes met leë hande weggestuur. Sy dienaar Israel het hy te hulp gekom deur te dink aan sy beloftes van ontferming, soos hy dit toegesê het aan ons voorvaders, aan Abraham en sy nageslag tot in ewigheid. Maria het 3 maande by Elisabeth gebly en daarna teruggegaan huis toe. Ek lees weer vers 46 se eerste gedeelte. En Maria het gesê, ek besing die grootheid van die Here. Geliefdes, watter heerlike woorde is nie in die hartjie van klein Maria gesing daar die dag nie. En geen wonder dat haar het gesing nie. Geen wonder dat haar siel die Here haar God groot gemaakt het nie. Geen wonder die eerste woorde oor haar lippe was, ek besing die grootheid van die Here nie. Maar waarom? Waarom is hierdie nuus so groot? Waarom haar lof so groot? Kom ons begin by die begin. Die poort na die tuin waar Adam en Eva met God gewandel het, is toegekap. Toch is daar een wonderlijke belofte by die gesloten bewaakte hek van Eden aan die mens gegee. Een verlosser sou gestuur word. Een verlosser wat uit die saad van een vrou sou wees, of uit die baarmoeder van een vrou sou wees. En deur die lang jare het elke jong vrou in Israel gewaag om te hoop dat sy die gunsteling sou wees, deur wie die verlosser gebore sou word. Ek dink nogals, jong harte moes met verwagtende hoop gebrand het by elke pasgebore baba. Maar jare het gekom en jare het gegaan, eeuwe het verby gegaan en geslagte teleurgestelde harte het gesien hoe hulle hoop vervaag. Vir sommiges moes dit dalk 'n fluistering van vergete hoop geword het, 'n mite van weleer. Want ons sien dit nie. Dis al duisende jare. Vir baie het die heerlike belofte van 'n verlosser verminder tot 'n byna vergete droom. Vir enkeles het dit nog 'n verwagting gebly. Ja, vir een klein afgemete oorblijfsel alleen het daar die hoop werkelijk gelewe. En nou wil ek die vraag kom vra, sien ons dit nie vandag nie? Want dieselfde belofte geld weer. Here Jesus het gesê, kyk ek kom weer. Maar het is al 2000 jaar. Mislukte hoop van gelowiges vandag, hoe eners word die beloftes van sy terugkeer vandag nie ook afgewys of vervaag dit soos die oggendmis voor die son nie.
Verdamp dit soos droe stomwerige woestijnplas. Dit is daar en dan is het maar net weg. Hoe verkeerd word die waarheid van sy spoedige en geheimsinnige wederkomst nie vandag verstaan nie. Hoe onbeduidend en verdraaid word die terugkeer van ons Here Jesus nie aan jou en my voorgestel nie. Hoe hartseer dat sy terugkeer vir baie sinneloos geword het. So dikwels omdat gelowiges fokus op die onwerklikheid vandag. Maar Here God se wee is so anders as ons eie dwaase wee. Die Here God se gedagtes en sy planne strek soveel verder as wat ons kan redeneer, as wat ons brein dit kan omvat. Want ons redeneer dikwels, God moet dit en dat doen vir die beste resultate, en al sê ons dit nie regtig nie, baie keer uit ons optrede, as ek God was, sou ek het so doen, as ek hy was, sou ek nie toelaat dat sis en so of so in my lewe gebeur nie. Al vra die Here dat ons hom moet vertrou. Ja, dis al wat hy vra, is dat ons hom in alle dinge moet vertrou, ons totale geloof in hom moet stel, wetende dat alle dinge ten goede sal meewerk vir die wat God lief het. Vir die wat volgens sy voorneme geroep is. Jy en ek, geroepe kinders van God, jy en ek is uitverkore kinders van die lewende God. 2000 jaar gelede was die persepsie daar dat die saad deur 'n getroude vrou sal kom. Maar nee, die wee van God is anders. Ten spyte van die duidelike beskrywing deur Jesaja, soos wat ons in Jesaja 53 lees. En op die ou end, in gedempte verbasing en verbaasde en eerbiedige vrees, uiteindelik eendag het 'n hemelse boodskapper na hierdie nederige Nasareense meisie gekom. Uiteindelik verskyn daar 'n engel in die koue omgewing van haar huis met 'n tyding van groot vreugde. Maar kan jy jou die pyn en die verwarring voorstel wat hier nuus in haar dorpie moes veroorsaak? Nie net voor die geboorte nie, maar dwars deur haar getroude lewe en tot op haar sterwensdag. Weet die geliefdes, min het gekyk en min het gesien en min het verstaan. Maar Maria het die eer van alle vroue ontvang. Geen wonder dat sy by die aankondiging van haar swangerskap gesê het, my siel maak die Here groot. Want Maria, die maagd, het inderdaad die eer van alle eer onder alle vroue gekry. Net soos die bruid van die Here, jy en ek, soortgelyke eer onder die mense ontvang. Here Jesus het op die vasgestelde tyd, die tyd wat die Here God daarvoor bepaal het, deur die baarmoeder van 'n maagd gekom, die eerste keer. En Jesus sal op sy vasgestelde tyd in die wolke van sy bruid kom die tweede keer, maar hoe min erken dit, en hoe min bly hoop daarop, want die lewensomstandighede is nie wat ons dink God behoort te doen. Paulus kom en hy skryf in 1 Korintiërs 15, as ons net in hierdie lewe hoop op Christus, dan is ons die hartseerste van alle mense. Die 83 vertaling sê die bejammenswaardigste van alle mense. Mag jy en ek, geliefde, nie van diegene wees wat terugdraai na die verderf. Maar mag jy en ek van die mense wees wat glo tot redding van ons siel. Ons is op soek na geseënde hoop.
Ons is op soek na heerlijke verskyning van ons groot God en verlosser Jesus Christus. Die vraag moet wees, as die Seun van die mens kom onverwags en op onverwagse wyse, sal hy regte geloof op aarde vind? Sal jy en ek om werkelijk so verwag dat ons geloof sal staande bly, dat as ons het sien, dat ons het nie afmaak as 'n foefie nie? Sal die eerste woorde oor ons lippe ook wees, ek besing die grootheid van die Here? Sal jou en my hart ook sing, sal jou siel die Here jou God groot maak? Want weet jy, ek en jy is die bruid van die Here en ons kan nou reeds sing. Jou en my lewe moet getuig met die woorde, ek besing die grootheid van die Here, want die beloftes van die Here is waar. Die beloftes van ons Vader is getrou. Dit wat hy gesê het, sal wees. Kom ons loop. Kom ons loop saam met Maria deur hierdie pad van lof. Volgende 6 of 7 oggende gaan ons saam met haar stap. Hoor wat sy beleef het, wat die Gees in haar gewerk het. Maar ons begin vandag deur die Here se naam groot te maak. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God en Hemelvader, Here, ja, ons verwag ook U koms. Here Jesus, U koms op die wolke wat U aangekondig het. Soos wat Maria soekend was en wagtend was, saam met soveel jong meisies deur al die eeue voor haar, dat die Messias deur haar sou kom, maar vir haar nog minder onverwags, want sy was nie eens getroud nie. So wag ons, as U bruid, ook op U koms. Gee Here dat ons in hierdie wagtyd U naam sal loof en sal prys, U naam sal groot maak, want U kom dit toe. Maar Here, dat ons nooit sal ophou met hierdie verwagting te leef nie. Dankie Vader, dat omstandighede daar buite nie volmaak hoef te wees volgens ons standaarde nie, want U tyd is altyd volmaak. U tyd en U wee is nie ons tyd en ons wee nie. Ons loof en ons prys U vir hierdie genade. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons sing vanmôre saam skrifberuiming 1-3. Verse 1, 2 en 3. So
Liefde is jy en ek is uit God gebore. En die waarheid wat hy in sy woord vir ons kom sê het is, kyk ek kom weer. Kom ons leef dit. Kom ons loof om daarvoor. Ons gaan maandagochtend weer voort met ons ochendoordenking en ons gaan dieselfde gedeelte lees, Lukas 1 vers 46 tot 56. Elkeen geseende naweek hê, mag elkeen geseende diens hê Sondag, waar jy ook al inskakel. Mag ons besef, die Heere het ons so lief, die Heere het jou so lief, dat hy sy seun vir jou gestuur het. Een geseende dag vir allemaal. Lord, hear me.